Sy is nog altyd die kind. Yes, Sy hallelujah. sal die kind bly. Bly ja. Ek het gesien gister hier binne. Sy het net haar ma so gevat met die een hand oor 'n reboost. Die ma sê maar, ek kan nie goed drink, die goed aan jou hand. Sy sê, gee hom hier. Sien ek, ja, die kragte raak nou te veel nou. Amen. Maar sy kan maar net so gebou is, net bestraf door die naam van die Here. Prys sy soete naam. Ons gee oor die naam. Ek groet van ons aartsbiskoppe, elke gesalfde, elke papa is gebegroet. Goeiemiddag aan elke gesalfde in die huis van die Here. Ek wil eers die Here bedank of dankie sê dat hy alles moontlik gemaak het. Alles goed afgeloop het. Wil ons die kombuis bedank, ons hoofkoker, Mama Apostel. En die bystanders, Mama Vaas, Evangelis, Anita, Pastores Mackenzie en ook ouderling Res wat het dien vir alles. Ouderling Res en ouderling het vir ons u bystand gelewer in alles tot binne in die huis. Ja, Dit is halleluja. ontelbaar. Jesus. Dankie aan moderator en vrou in Jesus. alles en u julle se liefde. Jesus. Pastoor en pastores vir alles wat u gedoen het. Jesus. Apostel Res en Mama Vaas, baie dankie. Yes, Lord. U julle het die huis prys gegee om hier te wees. Yes, Lord. Selfs die New Minister Kerk vir u se ondersteuning en Yes. hoop dat ons mekaar sal altyd ondersteun. Yes. Die kinders van die huis, Pastoor Bonita, Cindy, Sisipo en Frank Jurik. Hulle se bystand alles regmaak, skoonmaak en so voorts. Ons bure Mama Kule, Mama Clara en Broer Joshua. Mama Kule vir u se bystand. Mama Clara en Herman moontlik gemaak het dat deel van die tent in haar jaar kan wees. Broer Joshua dat ons sy jaar ook kon gebruik het. Auntie Mems, haar ingeloer is geseënd. Ouderling Resmyntjies en medesuster, dankie. Mama E. Maguire sê baie dankie dat u hulle haar bygestaan het en opdrag van die Here uitgevoer het. Amen. Amen. Prys sy soete naam. Ek wens ek kan